Goeiemôre en baie welkom aan elkeen wat vandag ingeskakel het. Dit is 'n voorreg om saam met julle die nuwe jaar binne te stap. Nie met vrees nie, maar met geloof. Ongeag wat agter ons lê of wat voor ons wag, weet ons vandag hierdie een waarheid. Die Here gaan voor ons uit. Mag hierdie week se motivering jou hart versterk, jou geloof opbou en jou herinner dat jy nie alleen op hierdie pad is nie. Geliefdes, kom ons kry ons tema vir die week. Die Here gaan voor ons uit. Kom ons lees saam uit die boek van Deuteronomium 31 vers 8 wat soos volg lees. Die Here self gaan voor jou uit en hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie en jou nie verlaat nie. Moenie bang wees nie en moenie moed verloor nie. Dit is die woord van God. Geliefdes, wanneer ons 'n nuwe jaar binnegaan, is dit maklik om terug te kyk na wat ons verloor het, wat nie uitgewerk het nie, of wat ons vrees nog kan kom. Maar vandag word ons herinner, ons stap nie alleen nie. Die Here gaan reeds voor ons uit. Hy is reeds in die dae wat ons nog nie gesien het nie. Geloof beteken nie dat ons alles verstaan nie. Dit beteken dat ons vertrou wie voor ons uitgaan. Vrees fokus op die onbekende, maar geloof fokus op die getroudheid van God. Waar vrees vra, wat as dit nie werk nie, sê geloof. Selfs al verstaan ek nie, die Here is reeds daar. Geliefdes, die nuwe jaar vra nie dat jy alles moet beheer nie. Dit vra dat jy moet oorgee. God gaan nie net saam met jou nie. Hy lei jou. Elke deur wat oopgaan, elke uitdaging wat kom, elke seisoen wat verander. Hy het reeds vooruit gegaan om die pad reg te maak. Geliefdes, kom ons kry die gedagte vir die week. Moenie die nuwe jaar binnegaan met die bagasie van gister se vrees nie. Stap vorentoe met geloof, want die Here wat voor jou uitgaan, is dieselfde Here wat jou tot hier gebring het. Begin elke dag hierdie week met hierdie woorde. Here, ek vertrou U. Gaan U vandag weer voor my uit. Laat jou besluite gelei word deur geloof, nie deur vrees nie. Aan die einde van ons motiverings van die week gebed, kom ons bid saam. Here, dankie dat U voor my uitgaan. Dankie dat ek die nuwe jaar nie met vrees hoef te betree nie, maar met geloof. Ek plaas my toekoms, my drome en my uitdagings in U hande. Lei my, versterk my en help my om U stem bo my vrese te hoor. In Jesus se naam bid ons. Amen.